En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Ek hoop jy het lekker geslaap, jy's uitgerus, jy's lus vir hierdie dag. Gisteraand praat ons by ons meet, eat and greet. En ons praat oor die doop en ons praat oor die gawes. En die heeltyd draai hierdie gedagte in my kop van waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na u woord. En ek dink die heeltyd daaraan. Wat doen ek en jy that's pleasing unto the Lord? Wat doen ek en jy wat 'n glimlag om God se mondhoeke sit? En wie ek wil nou vir jou vanmôre sê, na gelang van dit wat ons gisteraand by ons meet, eat and greet bespreek het. Om 'n glimlag om God se mond te sit, het jy net nodig, het ek net nodig om gehoorsaam te wees aan dit wat God se woord vir ons sê. Nie veel meer nie. En eintlik hoef ons nie regtig vreeslike tierenlantijntjies aan te hê nie. Ons hoef net gehoorsaam te wees. En dis baie duidelik te sien, selfs as ons kyk na hoe 'n vaderhart, hoe 'n moederhart trots swel wanneer die kinders gehoorsaam is. So kom ek en jy wend 'n bietjie 'n kleiner ekstra pogingkie aan om net gehoorsaam aan God te wees en te doen wat hy vra. Here, ons het u hulp nodig. Baie van die goed sukkel ons maar mee. Help ons om net getrou gehoorsaam te wees. Amen. Baie lekker dag vir jou. Bye bye.